Nummer 1. Waar kom ek vandaan? Een middag na school loop Lunka en Kaiden saam huis toe. Hulle bly langs mekaar en elke middag voor school en na school wag hulle vir mekaar by die skoolse hek en dan stap hulle van daar af huis toe. Soms stop hulle by die appelboom oor kan die straat om bykie in die koelte te rus en wanneer daar in die somer appels aan die boom hang, dan eet hulle dat die spoegspat. Lunka, het jy ooit gewonder waar mense vandaan kom? Hoe bedoel jy, Kaiden? Ek bedoel, ek weet jy is Kosa en my familie is Afrikaans, maar waar kom al die verskillende mense vandaan? Lunka pluk 'n appel, vat 'n hap en dink so 'n bietjie oor die vraag terwyl sy kou. My pa het gisteraand vir ons uit die Bybel gelees voordat ons gaan slaap het en toe lees hy die heel eerste storie in die Bybel, in Genesis. Die storie van hoe God die hele wêreld gemaak het. Ja, en mense. Heel in die begin, toe daar nog niks was nie, het God die hemel en die aarde gemaak. Daar was niks nie. Mm-hmm. Alles was net leeg en donker en toe sê God, laat daar lig wees. En toe was daar lig. En toe maak God al die land en die see, so daar nie net oral water was nie. En toe maak hy visse en plante en voëls en allerhande verskillende diere. Maar wat dan van die mense? Het God hulle ook gemaak of was hulle net altyd daar? Nee, Genesis 1 vers 26 en 27 sê, toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger. Ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger. As beeld van God het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. So dit beteken dat God mans en vrouens gemaak het. Die Bybel sê die mens is in God se beeld en in sy gelykenis gemaak. So ek dink dit beteken dat alles wie God is, is ons ook gemaak om te wees. My pa het my vertel dat die woord Adam mens beteken en Eva beteken lewe. Sjoe, dis baie interessant. Dit beteken hoe God die mens gemaak het, mans en vroue. Het hy hulle gemaak om presies soos hy te wees. Hy het vir die mens lewe gegee en aangestel met 'n spesiale werk om oor alles te regeer wat hy gemaak het. Ja, ek dink ons is almal deel van dieselfde familie, die menslike familie. Ek het een keer in die Bybel gelees dat God die wêreld so lief gehad het dat hy sy seun Jesus as offer vir alle mense gegee het, sodat ons in 'n verhouding met hom kan leef. Ja. Dit staan in Johannes hoofstuk 3 vers 16 tot 21. God se plan met elke mens was van die heel begin af om hulle spesiaal te maak. Presies soos hy. En nog voordat mens gebore geword het, het God klaar 'n spesiale plan vir elke liewe een van ons. Ja, dis wonderlik. Efesiërs 2 vers 10. Want dit is God wat ons gemaak het wat ons is. Hy het vir Christus Jesus gestuur sodat ons soos nuwe mense kan lewe en goeie dinge kan doen. God het hierdie goeie dinge wat ons moet doen lank gelede gereed gemaak. Memoriseer Kolossense 1 vers 16. Alles is deur hom en vir hom geskep.